het natuurlijk nationale braaidag begin. Vertel een beetje van die nasie, waar het die idee begin? Dit was 2005, reg in die middel van my kwartlewe krisis en ek het eintlik geweet wat om te doen met myself nie. Op daai stadium was ek 'n ouditeur, ek het gewerk by PwC in die Kaap in 'n kantoor. Ek het elke dag grys klere aangetrek en grys skoene en 'n das. Ek het geweet hoe om das te strik. Ek was om in 'n goeie skool waar ons geleer das strik. En toe het ek gedink, maar jy weet, die een ding wat allemaal in Suid-Afrika lief is om te doen, is braai. Ek denk nie, ek het nie een braai of vleis bemarkingsveldig begin nie, allemaal toch klaar gebraai. Dit is my daar gegaan om een dag te skep waar die hele land saam kan partijkie hou, want ons het gesien met die wereldbeker in 95, hoe lekker dit is as allemaal op die selle dag vir die selle rede bly is. En ek denk rarig, ons land het so iets nodig en jy weet, 96 met die Afrika Cup of Nations, met die sokker, en 2007 toe ons weer die wereldbeker wen. Het is baie lekker as die hele land op die selle dag partijkie hou. En daar is natuurlijk in die wereld St. Patrick's Day, wat baie bekend is vir partijkie hou. En ek het gedink, as onze dag so St. Patrick's Day in Suid-Afrika kan hê, en wat een beter platform as braai. So dis waar Nasionale Braaidag begin het. Lisa, ek wil bietjie meer by jou hoor, oor jou liefling journey, as ek het so kan noem. Dit het begin, jy moes, jy het gereus, jy het gewen, hoe was dit? Dit was ongelooflik gewees. Ek het rarig nie gedink ek wil het doen nie. Ek het nie geweet, is een realiteitsprogram nie. So ek het gegaan en man het gedink, so die sien en e-mail jou en sê vir jou, jy het het of jy het het nie. En toe ek sien, is een realiteitsprogram, toe skrik ek myself bijna aan een ander bloedgroep in. So ek het toen net gegaan en gesê, ek is baie jammer, ek wil onttrek as ek kan, asseblief. En ach, Paul Kreer het maar net vir my gesê, probeer het, jy het niks om te verloor nie. En ja, ek het rarig, rarig nie gedink, ek sal vandag die sien. Vertel een bykie vir ons meer van daar gebeur het alles, so van die interessante goeikies. My hart is baie seer oor dit nog. Sy moes om elke aand soen vir maand. Vir maand lang. Opie vir klomp mense. Ja, daar het baie vreemde goed gebeur. Ons het, ek weet, ek bedoel op die verhoog, kyk, dit is ons nou nie soos een film wat hulle kan sê kat en dan doen jy dit oor nie. So, ons moes op die verhoog maar net aangaan en my motorfiets het die ene aand, ek het rij een groot motorfiets en dan moet ek wegtrek met hom en ek is kwaad vir hierdie manne wat spot met my pa wat Prof Marais is en ek moes hierdie aand wegtrek en kwaad, jy weet, nou moet ek ref en dan wegtrek en die avond staan ek daar, ek kan hier fiets rij nie, jylle en hulle laat my een motorfiets rij, kan jylle dit net imagine, ach geval, so ek is toen nou baie groot motorfiets en hy het so kant karikie ook aan en wat ek al en ek moet toe, ek ref so en net so pol wegtrek toe te stop dan motorfiets, maar ek toch ek het gewens aan verhoog kan my inslik elke dag. Ek vlieg in die wolke bo die wind, verlief in my siel en ek word kind. My wens en die drome word nou waar, jy het my gevind. My wens en die drome word nou waar, jy het my gevind.